Hy is groter as die konings van hierdie wêreld. Hy is ook groter as jou probleem. Hy is groter as jou siekte of jou tydelike finansiële terugslag. Hy is groter as enige berg wat jy moet trotseer. En hy is vanmôre hier in ons midde. My God is nie 'n God van ver, hy is 'n God van naby. Sy voete is haastig om jou te hulp te snel. Sy hand is haastig om my te red. So kom, kinders van die Here. Kom ons onderwerp ons aan die Here vanmôre. Kom ons soek hom terwyl hy nog te vind is. Roep sy naam aan. En sien die verlossing van die Here in hierdie dag. Ja, in die wêreld is daar verdrukking, maar het Jesus nie gesê, "O goeie moed, ek het die wêreld oorwin." En sy oorwinning is my oorwinning. Sy krag is my krag. Die Satan is uitgeklee op Golgotha's kruis. Hy is in die openbaar tentoongestel. Ons was dood in ons misdaad en ons sonde, maar prys die Here, hy het ons met hom lewend gemaak en saam opgewek, en ons sit nou saam in die Here in hemelse plekke, saam met hom bo alle owerheid, mag en gesag. Waar is die vyand se krag? Onder my voete. Daarom ons sal hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuienis. En dit alles wat by God is magtig. Groter as enige vyand se mag. Gee hom die eer vanmôre vir die oorwinning wat jy het in Jesus naam. Vader, ons prys U in Jesus naam dat U aan ons hierdie oorwinning gegee het. Dat U aan ons hierdie krag toebedeel het, sodat ons meer as oorwinnaars kan uittreë in elke stryd. Ons dank U vanmôre dat ons met ons tong omhoog kan doen. En kan uitroep met my God loop ek 'n pentestorm. Dankie dat ek kan weet, Here, dat met U in ons kant kan die vyand in duisende op ons aanval, maar hy sal op 7 paaie voor ons uitvloed. Want God is met ons. God is met my. Ek sal nie vrees nie. Ek sal nie terugtyds nie. Ek sal nie my rug draai nie. En hierdie dag sal die koninkryk van God met geweld bestorm word. Waar is die bestormers? Waar is die wat sê met goddelike geweld sal ek nie terugstaan nie? Ek sal nie wegwyk, die vyand, jy sal wegwyk. Ek sal nie my knie buig nie, jy sal jou knie buig. Die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar is geregtigheid, vrede, blydskap. Moenie dat die vyand jou vrede steel nie. Moenie dat die vyand jou blydskap steel nie. Moenie laat hy jou twyfel in die geregtigheid wat jy het in Christus nie. Bestorm die koninkryk. Bestorm dit waarvoor die koninkryk staan. Laat die blydskap in die Here jou beskutting wees. En laat die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, jou siel en jou sinne bewaar. En roep uit dat God is my geregtigheid. Ek staan volkome in hom. Halleluja! My God is magtig en ek is magtig in hom. Halleluja! Nou is dit die laaste maal sit. As jy wil sit, sit. As jy wil staan, staan. Maar kom ons sing dit die laaste maal. Then sings my soul. Then sings my soul. My Savior unto thee. I wait no more. This is my
voor jou is nou. Maak nie saak waar die aard daarvan is nie. Of dit 'n materiële berg is, of 'n fisiese berg, of 'n emosionele berg, of 'n geestelike berg. As jy vanmôre sê dat ek is meer as oorwinnaar en ek gaan nie laat hierdie berg onderkry nie, steek net vinnig jou hand op en sê, Here, ek neem nou autoriteit oor hierdie situasie in my lewe. Ek neem autoriteit oor hierdie siekte toestand in my lewe. Ek neem autoriteit oor my familieprobleme. Ek neem autoriteit oor my besigheid in die naam van Jesus Christus. En ek sê nou vir hierdie berg, skuif in die naam van die Here Jesus Christus. Ek is gesond in Jesus naam. Ek is suksesvol in Jesus naam. Ek is 'n oorwinnaar in die naam van Jesus Christus. In die naam van Jesus Christus. Die naam voor elke naam. Die naam vir elke knie sal buig en elke tong sal bely. Dankie Here. My siel maak die Here groot vanmôre vir die oorwinning wat ek het in die naam van Jesus Christus. Geen plan van die vyand sal suksesvol wees nie. Geen plan. Die plan van God is groter as die plan van die vyand. God is alwetend en hy ken die einde van die begin af. Die planne van die vyand is baie, maar die raadsbesluite van God staan vas. God is my oorwinnaar en ek is 'n oorwinnaar in hom. Dankie Here nou. Dankie Jesus nou vir deurbrake. Dankie Jesus vir knieë wat weer sterk word. Vir hoop wat weer aan die brand gesteek word. Dankie Jesus. Al die lof en al die eer kom U. Amen en amen. Bless the Lord, bless the Lord. Ja, die vyand is magtig, maar God is almagtig. Amen. Moet dit nooit vergeet. My God is greater than the gods of this world. Groot is sy naam. Ons gee dit geleentheid vir al die spoorgangers. Julle hoef nie aan ons te dink nie, ons sal aan julle dink. Broer en suster, mag ons nooit die ywer en die vuur verloor en die verwagting wanneer ons opkom na die gemeenskap van die gelowiges om te kon ontvang uit die hand van die Here dit wat hy met ons wil toebedeel nie. Veral nou, soos wat ons die dag sien naderkom. Broer en suster, ek is oortuig dat daar is nie meer baie sulke daaroor. Ons moet nou elke geleentheid vasgryp. Jy weet, as 'n mens, weet al hierdie verhale gekyk van al hierdie natuurrampe wat plaasvind. Het jy al gesien, mense, daar's nie nog tyd van, hoorie, ek gaan gou my breakfast klaar maak, of ek gaan gou nog dit of dat doen nie. As jy sien, die tsunami is op pad. Jy pak nie nog tassies nie. Jy bel net jou naaste vriend en sê, maak 'n skuif. Weet, dis waar die evangelium kom. Begin by jou huisgenote. En broer en suster, ek wil vir u sê, die tsunami van alle tsunamies is voor die deur. Jy sien hom al aankom. Die wat nie vandag nog belangstel in dit wat gebeur in eindtyd profesie nie. Jy is blind. En jy sal al blindelings die geleentheid mis. Dis nou wat jou lamp vol olie moet wees. Amen. Amen. Die uur het ver gevorder. Romeine 13 praat van die nag wat ver gevorder het. Die dagbreek is om die draai. Amen. En ek weet dit, want die Here het vir ons deur Bybelprofesie vir Israel gegee as 'n maatstaf, as 'n klok, om te sê, wanneer hierdie dinge gebeur, moet julle weet dat die einde naby is. Amen. En broer en suster, ons praat elke Vrydag oor eindtyd gebeur. Daar's nie tyd vandag om daaroor te praat.
Maar broer en suster, ek wil vir u sê, ons staan voor die punt waar Psalm 83 nou in vervulling gaan tree. Waar al die buurnasies rondom Israel soos een man gaan opstaan en teen Israel sal aanval. Want hulle bedink planne om Israel te vernietig. Om die volk wat God daar gestel het, om deur hulle die Messias na die wêreld te bring, om hulle gedagtenis van hierdie aarde af te verwyder. Ja, halleluja. Ons is nou by Psalm 83. Yes. En ons sien hoe al die aste by mekaar kom. Die wat nie weet nie, net vanmôre het president Donald Trump weer vir die Ooste 'n rad voor die oog gedraai. Hy het hulle 2 weke gegee om na die onderhandelingstafel te kom. Dit was alles maar net 'n skyn. Hy het vanoggend 'n B-2 bommer gestuur in Iran in. En 3 van hulle fasiliteite met bunkerbusters gaan aanval. Vir Natanz, vir Esfahan en dan nog 'n ander een, vir Verdou, het hy aangeval. En die wat die nuus gevolg het weet dat China en Jemen en Wesbank en Syrië en Hamas en die Houthis en Hezbollah, al die het gesê wanneer dit gebeur, sal hulle toetree tot die stryd. Weet julle wie is die nuutste land wat nou hulle stem laat hoor? Pakistan. Pakistan het met die Iran ooreenkoms aangegaan, die oomblik as Amerika toetree tot die stryd. En die oomblik wanneer Israel toetree met kernkrag plofstof. En weet julle wat? As ons aan kernkrag dink, dan dink ons aan hierdie massiewe mushroom bomme wat val. Daar is gematigde kernkrag plofstowwe wat geteken word, wat jy kan gebruik om by fasiliteite uit te kom, wat selfs die bunkerbuster nie kan uitkom nie. Het julle geweet dat die Iran se ondergrondse kernkragpotensiaal is net diep genoeg waar die bunkerbuster nie kan bykom? Hulle het geweet hoe diep kan daai bunkerbuster gaan, maar weet julle wat kan daarby kom? Kernkrag. 'n gematigde kernkragbom. So as Amerika die bunkerbuster laat val en Israel met hulle kernkragpotensiaal kom en hulle op dit gooi nog 'n kernkragbom, dan is Pakistan die volgende land wat gaan toetree. Hulle het dit klaar verklaar. Dan sal hulle met kernkrag antwoord. Dan is dit oorlog. Die goeie nuus is, God is met Israel. Amen. God is nie met die ander nasies nie. Nou sê ek nie dat Israel is engele nie. Nee, hulle is 'n sekulêre staat. Maar God het 'n ewige verbond met Israel gesluit. En God is nie in die skei sake soos wat ons vandag as mense links en regs skei nie. God is nie in die skei bedryf nie. Hy is in die tugtigingsbedryf, hy is in die dissiplinebedryf. Hy sal self sy hand vir 'n tyd afval, maar hy skei nie. Ja, amen. God se beloftes met Israel is net op hold. Jy weet, as jy kry 'n posknopie wat jy druk. Hy sê om verder te luister later. Ek moet net gou 'n paar dinge afhaal. En dan God vir sy posknopie, want as dit nie daar was nie, as Jesus Christus nie verwerp was deur die Jode nie, dan was daar nie 'n tyd vir die kerk waar die heidene kan inkom en waar die getal van die heidene volk kan raak nie. So dank die Here vandag dat daar 'n vertraging is op die vervulling van God se beloftes deur die Dawid verbond met Israel. Die Abraham verbond is vir almal, maar die Dawid verbond spesifiek is vir Israel. Dit is 'n ewige verbond. En broers en susters, nou, ons is nou op die punt waar daardie verbond in vervulling gaan tree, waar die wêreld sal saamkom teen Israel, waar hulle sy vernietiging beplan. Julle hoor mos, death to Israel, death to America, death to Israel, death to America. Nou is wat nou gebeur, dis wat hulle retoriek is. Maar die Here gaan tussen beide tree. En hulle gaan 'n bloedneus kry. En hulle sal teruggaan en hulle sal weer hergroepeer, want net na dit, en dit is, ek weet nie hoe lank dit gaan wees nie, maar net na dit sal die Gog en die Magog oorlog plaasvind. Yes. En dit kan baie vinnig gebeur. Daarom sê ek, en tussen al die gebeure, weet ons dat die Here het gesê, dat die wat in die kerkera die Messias aanvaar, maak nie saak of jy Jood of Griek of slaaf of vryman of skug is nie,
Ek weet ek kan met die skrif te praat. Maar maak die saak, almal wat in Christus is nie bestem tot toorn. Gaan lees Tessalonisense 1 vers 10. Gaan lees Tessalonisense 5 vers 9. Ons is nie bestem tot die toorn van God, wat oor hierdie aarde uitgegiet sal word, wanneer hy sal kom om in geregtigheid te oordeel, omdat die mens in boosheid gerebelleer het teen God en sy regering in hulle lewens nie. En dis wanneer die kerk weggevoer sal word, sodat ons vir altyd by die Here sal wees. Amen. En ek kan nie wag vir dit nie. So broer en suster, die tsunami, ek sien hom, maar weet julle, ek sien nie net nie, ek hoor ook, en ek hoor 'n trompet wat gereed staan, om te blaas. So broer en suster, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, kyk op, Lukas 23, want julle verlossing is naby. Is naby. So moenie nou aangaan, soos normaal nie. Ja, ons moet werk, ons moet besig wees in die veld, maar maak seker jou gedagtes is opwaarts. Amen. As jy dan in Christus is, bedink die dinge, Kolossense 3, wat daarbo is. Yes. Waar is jou gedagtes? Ja, die vyand wil ons gedagtes aftrek met probleme en uitdagings en gebrek en siektes. En ons spreek dit aan, soos wat ons dit ook vanmôre doen. Maar moenie dat dit jou lewe insluk nie. Want hy wil jou aandag afkry van die groter prentjie. En dit is, Jesus is op pad. Maak seker, jou skatkamer in die hemel is vol. Maak seker is vol daar. Moenie so bekommerd wees oor jou skatkamer op aarde nie. Maak vir jou skatte in die hemel in, waar mot en roes nie kan verniet. So get ready. Get ready. Maar broer en suster, terug by waar ons vanmôre 'n bietjie wil gesels. Wil jy nie die Bybel oopmaak daar by Jesaja 59 nie? En hierdie is een van daardie môres waar ek die King James Version gaan aanhaal. En die King James Version is 'n gelykstaande weergawe van die Afrikaanse 1953-33. Maar in hierdie geval, met hierdie vers, gee die King James Version net vir my so 'n bietjie groter openbaring. Want Afrikaans, of as dit nou wil glo of nie, is maar 'n redelike armtaal. Né? Jy het omtrent partykeer 10 Afrikaanse woorde nodig om een Engelse woord te verduidelik. Né? So, en in hierdie geval, het die Engelse vertaling vir my dit baie mooi uitgespel. Het jy al gehoor mense sê, when the enemy comes against you, the Lord will raise up a standard against him. Het jy al het gehoor, daar's liedere oor dit, en ek het daai versie gaan soek, en ek kon hom nie kry in die Afrikaanse vertaling nie. En toe gaan ek na die Engelse toe. Toe sien ek dat ek het altyd geweet waar het staan, maar ek het nie geweet dis dit nie. En dis presies die vers wat ons vandag gaan lees. In Afrikaans sê jy sê, maar dis nie daai versie, maar gaan lees hom in die King James. Dis presies waar daai woorde vandaan kom. When an enemy comes against you like a flood, the Lord raises up a standard against him. Staan in Jesaja 59 vers 19. Kyk wat sê hy daar. Hulle sal die naam van die Here vrees, van die weste kant af, en sy heerlikheid van die opgang van die son af. Want hy sal kom soos op saamgeperste stroom. Nou kyk daar, daai hy daar is met 'n hoofletter. Not supposed to be. Want daardie hy verwys na die vyand wat instroom. Nie God. Hy, die vyand sal kom soos 'n saamgeperste stroom, wat die asem van die Here aandryf. Nou gaan lees op in die King James, when the enemy comes in like a flood, the Lord will raise up a standard against him. Ek wil net daai vers lees vanmôre. En ek wil met u praat oor ons stryd teen die aanval van Satan. Ons het laasweek gepraat oor die algemene stryd wat ons het in die wêreld. Dinge wat gebeur, verdrukkinge wat kom. En wat ons moet doen in daardie tye. Want dan is daar ook tye in ons lewe waar die vyand pertinent jou as 'n teiken opgestel het. Waar hy direk vir jou aanval met al sy taktieke en strategieë. En wat moet ons doen wanneer hy persoonlik betrokke is by daardie aanval?
Broer en suster, miskien moet ons iets gou bid. Is dit reg? En onse Vader, in Jesus naam kom ek en ek dank U vir hierdie geleentheid wat ons het om weer eens uit U woord uit te kan eet. Woord weer vir ons in Matteus 4, die mens sal nie van brood alleen lewe, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Die woord is lewend en kragtig, skerper as enige tweesnydende swaard, Hebreërs 4:12. En Here, U het vir ons gesê dat die woord van God in staat is om ons siele te red. Timoteus 3:15. En daarom kom ons vanmôre, Here, en ons harte is ontvanklik, ons lewe is oop, ons gedagtes onderwerp ons aan U, want Here, ons verlang na die ingeplante woord van die Here, wat in staat is om ons siele te red. Amen. Ek vra vanmôre dat die woord sal uitgaan met krag, dat dit goeie saad sal wees, wat op goeie grond val, en dat dit veel vrug sal voortbring. Dankie, Here. Ek onderwerp my aan U, Here, dit is nie my woord nie. Wat is ek? Wie is ek? Maar dis die krag van God in Jesus. Dis die woord van God deur sy seun van die woord wat vlees geword het, wat nou in ons en onder ons woon. Dankie. So laat U woord uitvloei vanuit my binneste vanmôre, en laat dit wees as 'n fontein waardeur baie gevoed en hulle dors geles kan word. Ek vra dit in Jesus naam. Liewe vriende, elkeen wat vanmôre bely dat hulle 'n kind van God is in 'n oorlog gewikkeld. Ons is in 'n stryd. Ek praat nie nou van die oorlog van lande nie. In Suid-Afrika, ons het nog redelik vrede. Ek praat van 'n ander stryd. Die stryd waar die prys wat op die spel is, jou siel is. Die stryd vir die siel van die mens. Wanneer jy gaan lees hier in Jesaja 59, as jy net bietjie terugblaai, dan sê hy daar in vers 15, die waarheid word vermis, en wie afwyk van die kwaad, word geplunder. Wie word geplunder? Die wat afwyk van die kwaad. Wie wyk af van die kwaad? Die wat die geregtigheid van God soek. Amen. So die oomblik wanneer jy sê, ek stel myself op om in geregtigheid te wandel, dan word jy as ware 'n prooi vir die vyand. Dis wat hy plunder beteken. You become a prey for the enemy. So of jy dit nou wil weet of nie, jy en ek is in 'n geestelike oorlog. Amen. Wat het Efesiërs 6 vers 12 gesê? Ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Dit praat maar van die verskillende hiërargieë, daar 7 hiërargieë van in die demoniese wêreld. Maar broers en susters, ek praat veel eerder oor die mag van God as wat ek praat oor die mag van die demoniese wêreld. Ons is bewus daarvan, ons is met sy planne nie onbekend nie, maar my oë is gerig op die lig. Ek gaan soek ook nie die vyand oral nie, want hierdie worstelstryd sê, dis 'n stoeigeveg. Maar wie tree altyd eers toe tot die stryd? Die vyand. Dis hy wat my wil vernietig. Né? En al wat gebeur is, wanneer hy my aanval, dan doen ek wat die woord sê, ek onderwerp my aan God, ek weerstaan die vyand, en hy sal vir my al wegvlug. Amen. Ons is in 'n worstelstryd met hom. Ek gaan soek hom nie, hy weet presies waar ek is. Hy kom soek vir my. En wanneer hy my kry, dan kry hy met my God te doen. Amen. Want ek het alles wat nodig is om hom te oorwin. Nie in my eie krag, en dit wat God vir my beskikbaar gestel het, en in sy krag. So ons is in hierdie stryd. En Efesiërs sê vir ons, dis 'n worstelstryd. Maar dan gaan vers 13 en 14 van Efesiërs 6 verder, en hy sê vir ons, dat ons hom moet teestaan. Né? Teestaan. En dan sê hy ook vir ons, hoe ons dit moet doen. Weet, ons moet die volle wapenrusting van God aantrek, né? Borswapen van geregtigheid, helm van verlossing,
skild van geloof, swaard van die gees, gordel van die waarheid, skoene vir die bereidheid vir die evangelie. Hy gee vir ons die hele prentjie. Hy sê, dis hoe jy om te staan, met al hierdie gereedskap. Nou toe Paulus Efesiërs 6 skryf, moes hy Jesaja 59 in gedagte gehad het. Want ons kry dieselfde taal gebruik in Jesaja 59 as wat jy kry in Efesiërs 6. Wanneer jy byvoorbeeld lees in Jesaja 59 en jy lees vers 17. Hoor daar, hy sê, en hy het geregtigheid aangetrek soos 'n pantser, en die helm van heil was op sy hoof. En die klere van wraak het hy aangetrek as kleding en hom gewikkel in die ywer soos 'n mantel. Klink baie soos die taalgebruik van Efesiërs 6, nie waar? Nou, Paulus, toe hy Efesiërs 6 skryf, het hy geweldig klem gelê op hierdie woord. Trek die volle wapenrusting van God aan. Daar staan nie, kies vir jou wat by jou pas nie. As jy net wil die evangelie gee, trek jy die skoene aan nie. Maar jy hoef nie bekommerd te wees oor die res nie. Trek die volle wapenrusting aan, as jy teestand wil bied. My broer en suster, ons het Woensdag so lekker gelag, toe ek nog sê, imagine 'n party mense, hulle kies wat hulle wil aantrek. Nee, ons gaan net skoene aantrek vir die bereidheid vir die evangelie. Maar niks anders aan nie. Toe spot het ook so, jy's 'n regte kaalmaler. Jy het ook net patetjies rond. Wat sê Spreuke 19 vers 2? Ywer sonder die kennis is nie goed nie. Jy het nou ywer, jy wil hardloop, maar jy het nie kennis nie. Hy sê, ywer sonder kennis is nie goed nie. Gaan lees Spreuke 19, 1 en 2. Hy sê, want wie haastig trap mis. So jy kan die skoene aanneem, maar jy het geen swaard in jou hand nie. It's not good. So, uiteindelik, ons moet seker maak, het ons die helm op van verlossing? Want die vyand wil jou laat twyfel in jou verlossing, so jy moet jou gedagtes bewaar. Dis die oorlogsveld. Ons moet ons gedagtes gevangen neem tot gehoorsaamheid aan God. 2 Korintiërs 10:4, gaan lees dit. Met die helm van verlossing, borswapen van geregtigheid, dis all my righteousness. Stand completely, nie my geregtigheid nie, sy geregtigheid. Swaard van die gees, die woord van God, skild van geloof. Dit is 'n praktiese ding, en ons weet waarom ons geloof is. Ons geloof is nie in ons het nie blinde geloof nie, ons geloof is in iemand. Sy naam is Jesus. Skild van geloof, skoene, gordel van die waarheid, jy sal die waarheid ken, waarheid sal jou vrymaak. Heilig hulle in die waarheid, Johannes 17:17, die woord is die waarheid. Trek die volle wapen is om, want as hy 'n gap gaan kry, gaan hy pyle afvuur net daar waar jy nie aangetrek is nie. So pas op. Alright. So ons is in hierdie stryd en ons moet seker maak ons is ordentlik gekleed. Yes. Alright. Nou, wanneer jy 'n ware wedergebore kind van die Here is, wanneer jy jouself bekeer het in jou hart, nie lippediens nie, nie 'n gebedjie nie, nie 'n bekeringsgebed, en dan is dit ook al wat jy na kan terugverwys nie. Ek praat van 'n besnydenis van die hart. En wanneer dit 'n transformasie in jou lewe teweeg gebring het, waar jy nou in heiligmaking wandel en geregtigheid nastreef, dan van daardie oomblik af is jy gewikkel in 'n stryd. Jy is 'n teken vir die koning van duisternis. Dis dan wanneer die stryd begin tussen die vlees en die gees. Daarom Galasiërs 5:17, wandel deur die gees, sodat julle nie die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Ek sê jou stryd begin dan, wanneer jy tot wedergeboorte kom, want voordat jy tot wedergeboorte kom, sê Efesiërs 2, jy was dood. Jou gees was dood, jy was dood in jou misdade en jou sondes. So daar is nie 'n stryd nie. Die vlees, hy is in beheer. Jy doen wat jou vlees ook al wil doen, wat ook al goed voldoende. Onthou julle blade vir 'n enkeling. Moenie dink nie, doen nie. Dis soos wat mense leef, wat in die vlees is. Hulle doen nou, en hopelik dink hulle later.
Maar wanneer jy tot wedergeboorte kom, word jou gees lewend gemaak, en dis dan wanneer die stryd begin, tussen die vlees en die gees. En kom ek sê vir jou opponent, wat teen jou opstaan, is nie 'n dinkie toy nie. Hy's nie 'n Mickey Mouse nie. Ek vrees vir die, wat jy altyd sê, ooh, die duiwel is 'n Mickey Mouse man, hy's 'n muis met 'n megafoon. Hoorie, ek wil vir jou sê, sit met 'n gedigte vyand. Pas op, dat jy hom onderskat. Moet jy nie onderskat nie. Ek self was skuldig daaraan, dat ek soms sê, ag man, ek is nie bang vir die duiwel, pas op. Hy's 'n gedigte vyand. Dit 'n gedigte vyand wat nie opgee nie. Hy is gedetermineerd om jou te vernietig. Amen. Hy is meedoenloos. Gaan kyk maar hoe hy homself openbaar in die Antichrist in 2 Tessalonisense 2:4. Net om vir jou te wys hoe gedig is hy. En broer en suster, die Antichrist is op die punt om geopenbaar te word. It's not long. Hy is al klaar aan die werk. Ons kan nog net nie 'n gesig by die werkplaas nie. Maar ons gaan, wel nie ons nie, dank die Here, ons sal weg wees dan, maar die wêreld gaan hom binnekort sien. Yes. Kyk wat sê 2 Tessalonisense 2 vers 4. Hierdie teestander. Hy sê die teestander wat hom verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, hy dink hy is groot meneer. Die Antichrist sal hom verhef bo alles wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is. Want hy alleen wil die aanbidding ontvang. Die Antichrist gaan van alle wêreldgodsdienste ontslae raak. Daar sal teen einde net een wêreldgodsdienst wees. En dis die waar die Antichrist alleen aanbid sal word. Geen ander aanbidding sal toegelaat word nie. Hy sal inkom met 'n skyn. Hy sal selfs vir die Jode sê, bou vir julle 'n tempel daar. Bou vir julle daar op die dorp vir 'n tempel. No problem. Maar dit sal wees net vir 'n kort tyd, vir 3,5 jaar, dan gaan hy draai. En dan sal alle wêreldgodsdienste gedwing word om te stop. En die Antichrist alleen sal aanbidding ontvang. En jy sal met jou lewe betaal as jy dit nie doen. Vra maar vir die wat Vrydag was, toe ons Openbaring gedoen het. Dis waar Openbaring 13 nou kom. Wanneer hy homself, wanneer hy voorwerp, 'n afskuwelike gruwel voorwerp in die tempel sal oprig, en homself sal opstel as God binne die tempel. Die teestander wat hom verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Nou broer en suster, ons weet wie is die een wat agter die Antichrist beweeg. Dis die draak homself. En hy is die een wat aan die Antichrist sy krag gee om te doen wat hy doen. Die Antichrist en die valse profeet sal selfs wonderwerke doen om so die mense te mislei en te verlei, dat hulle sal dink, o nee, hulle moet die ware Jakob wees. Want kyk wat doen hulle. So mense sal mislei word. Maar agter dit sit die groot draak wat vir die Antichrist sy krag gee om te doen wat hy doen. Want wat was die vyand se plan nog altyd gewees? Om homself bo God te verhef. Gaan lees Esegiel 28. Gaan lees Jesaja 14. Gaan kyk wat was die vyand se plan van die begin af, om te klim op die berg van die Here en homself bo God te stel. Hoogmoed. En toe die Here hom neerwerp, het hy al klaar met sy plan begin om homself weer op te bou tot by 'n punt waar hy die mens wil gebruik. Waar hy via die mens homself bo God wil rig. Want jy sien enige voorwerp van aanbidding. Jy, broer en suster, gaan dink maar mooi, wat is die goed in jou lewe wat jy sê dit dalk nie met jou mond nie, maar jy stel dit bo kan God. Dit kan jou TV wees. Dit kan jou sport wees. Dit kan jou ontspanning wees. Nou sê ek nie dat dit in sigself is verkeerd nie, maar wanneer jy enige prioriteit bo kan God stel, dan word daai ding die God in jou lewe. En die vyand sit al hierdie goedes op. Want jy sien, as jy daai ding
prioriteit gee, is dit so goed, jy aanbid Satan self. Want dis al wat hy wil hê. Enige voorwerp van aanbidding, wat jy eer aan gee, is so goed, jy gee die eer aan Satan self. En dis wat hy doen, hy's meer doenloos. Hy wil, want hy's agter jou siel aan. Hy wil hê jy moet hom aanbid. Hy wil hê jy moet prioriteit gee aan hom. Hy's agter jou gedagtes aan. Wat is ons siel? Dis ons wil, dis ons intellek, dis ons emosies. Hy wil hê dat jou wil moet onderworpe wees aan wat hy wil hê. Hy wil jou kontroleer en beheer. En dis wat die antichrist ook gaan doen, behalwe in sy tyd sal dit afgedwing word. Nou het jy nog 'n keuse. Ons kan nie eers onder 'n vrye wil reg kies nie. Wat nog van as dit op jou afgeforceer gaan word? Gaan jy dan skielik reg kies? Ek twyfel. Hoeveel mense hoor jy, nee, ek het nog tyd, weet jy, as die dag kom, dan sal ek vir God besluit. Ek sê jou nou, as jy nie nou vir God besluit nie, daar's geen manier wat jy dan vir God gaan besluit nie. Jy sal so maklik oorgee. Want jy kon nie eens in die dag van genade vir God besluit nie. Wat van nog die dag van besoeking? Gaan jy dan vir God besluit? It's not gonna happen. Moenie dat die vyand vir jou lieg nie. Die dag as jy sy stem hoor, verhard nie jou hart, soos in die dag van besoeking nie. Miskien is daar iemand wat vandag sê, ek hoor God pluk aan my hartsnare deur sy gees, hy trek my met koorde van liefde. My vriend, moenie daardie stem ignoreer nie. As jy sy stem hoor, sê ja Here, ek hoor. Ek kom Here. Ek kom na die voet van die kruis. Ek kom onderwerp my aan U. So hierdie vyand is 'n meer doodlose vyand. Hy is daarop uit om jou te vernietig en hy gee nie op nie. Kan ek net hier sê daarom, met dit alles gesê, hy is 'n magtige vyand, maar hy is nie almagtig. Amen. Moet nooit dink dat die vyand 'n waardige teestander is vir die God wat jy aanbid. Dit is nie 'n tweestryd nie. Hy is wel 'n opponent, maar hy is in die verkeerde gewigsklas. Is julle met my? Dis is om 'n swaar gewig te sit teen 'n liggewig. Hy is nie in dieselfde gewigklas met God nie. Hy is magtig, maar nie almagtig nie. Hy is 'n skepsel. God is skepper. Amen. Hy is 'n skepsel. Gaan lees Esegiel 28:15. Hy is geskape. Hy is 'n engel. 'n gevalle gerub. Weet mos daai gerubs, daai engele met die 4 koppe, soos 'n kalf en 'n leeu en 'n mens en 'n arend met vlerke. Geweldige, sterk engele. En glo my, hy is nogal sterk, maar hy is in die klas van 'n Michael en 'n Gabriel, want dit is omtrent in daai klas wat hy val. Hy is in die klas van God nie, want hy is 'n skepsel. Hy is nie goddelik nie. Is jy met my? Daarom is sy krag ook beperk. God se krag is onbeperk. Satan se krag is beperk. En ek weet dit, onthou jy die verhaal van Job? En Job het gekla, Satan het gekla oor hierdie beperkte krag wat hy het. Hy het by die Here gaan kla, toe sê Here, U het nou 'n grens hier rondom Job opgestel, en ek kan nie deur die grens kom nie. Onthou julle daai vers, Job 1, ek dink is vers 10. You put a hedge around him, I can't get through to him. Nou, you're pretty right. Miskien is daar iemand wat sê, Here, sit daai grenslyn ook om my vanmôre, asseblief, Here, dat die vyand nie sal inkom nie. Ja. Dat hy sal inkom soos 'n stroom wat my wil oorval nie. So hy kla by die Here oor sy beperkte krag. En onthou, sy krag is beperk, want die Here self het die grenslyne daar gestel. God het daai beperking daar gestel.
Want God is hy is die outeur, hy is die eienaar. Hy het hom geskape. So hy self vir die beperkinge. Daarom, broer en suster, die versoekinge is baie soms. Die beproewinge is baie. Maar God het gesê in Korintiërs, hy sal nie toelaat dat ons bokant ons vermoëns versoek word nie. Hy sal saam met die versoeking ook uitkoms gee. En daai uitkoms is sy naam. En sy naam is Jesus. En ek min hom so. So God het beperking met haar gestel. Alright? So hy is nie almagtig nie, hy is magtig, maar nie almagtig nie. Ja. Hy het ook nie al die kennis nie, hy is beperk in sy kennis. God is onbeperk in sy kennis. Maar broer en suster, ten spyte van die feit dat hy nie almagtig is nie, dat hy nie alwetend is nie, verander dit nie die feit dat hy is 'n gedigte vyand. Ja. Hy is veral 'n gevaarlike vyand vir die wat nog dood is in hulle misdade en hulle sondes. Jy is weerloos teen Satan. Hy is baie sterker as 'n mens wat God nie ken. En kyk maar die vernietiging wat hy saai in sulke mense se lewens. Absolute verwoesting in familielewens, in besigheidslewens, in hulle persoonlike emosionele lewens. Want die vyand het hulle opgestel en hulle het geen weerstand nie. Want die enigste weerstand wat daar is God. En as jy God nie in jou lewe het nie, is jy 'n oop teken. Die mens is hulpeloos teen die aanvalle van die vyand sonder God. Maar met God. Jy sien, 1 plus God is meer as 1000 daar buite. Amen. Jy's meer as 'n oorwinnaar deur Christus wat my die krag gee. Ons het vanmôre gesing, groter is hy wat in my is, as hy wat in die wêreld is. 1 Johannes 4 vers 4. My God is greater. My God is greater. Maar maak seker dat hy is op die troon van jou lewe. Hy is 'n gedigte vyand. Maar maak seker God is op die troon van jou lewe. Sodat jy hom kan weerstaan. Alright? So hy is 'n magtige vyand. En hy is meedoenloos en hy gee nie op nie. Veral as jy jou hart vir die Here gegee het, dan is jy in sy vizier, want nou is jy nie meer dood in jou misdaad en jou sonde nie, en hy soek jou siel. Kom ek sê vir jy mag hom dalk oorwin vanmôre. Maar vanmiddag is hy terug vir ronde 2. Wie kan daarvan getuig? Net om net vanmôre het jy vir hom 'n bloedneus gegee, vanmôre sê hy, kom. You might have won the battle, but the war is not over. Amen. Né? Jy het vanmôre nog die voordeur vir hom gesluit. Hy wag net tot vanaand, dan kom hy in by die agterdeur. Of by die venster. Né? 'n Dief kom ons in die nag. Wanneer jy hom nie verwag nie. Daarom sê ek, wanneer jy hom oorwin het in 'n sekere area van jou lewe, moenie nou gaan slap lê nie. Moenie nou gaan rus en slaap nie. Nou moet jy daai area bewaak. Ja, amen. Anders kom hy terug. Want hy is weer doelloos. En hy gee nie op nie om daai area weer in besit te neem. Yes. Sien met my? Nieteenstaande weet ons dat Jesus Christus het hom uitgeklee, Kolossense 2, op die kruis van Golgotha en oor hom getriomfeer. En die skuldbrief wat ons vyandig gesind was, het hy uitgedeel. So ons weet dat Jesus het hom finaal verslaan. Op die kruis van Golgotha. Maar wat ons moet besef, is dat Jesus Christus het daardie gesag wat hy nou het hy nog nie op aarde afgedoen. Jesus Christus het nog nie sy troon op aarde kom vestig nie. Hy gaan dit eendag doen. Wanneer hy heers in Sion, Jesaja 2 vers 4, dan sal die mens van hulle sware pikkes meer, van hulle spesies mense. Wie is die God van hierdie wêreld vandag? Volgens 2 Korintiërs 4:4? Satan. Hy is die God van die wêreld. Hy is die owerste van hierdie wêreld, Efesiërs 2 vers 2. Hy het nog mag hier op aarde. God het hom oorwin deur sy seun Jesus Christus,
Dis 'n geestelike oorwinning op hierdie stadium. Eendag sal dit afgedwing word, wanneer die seels gebreek sal word, vanaf Openbaring 6, en Jesus sal toetree, en sy toorn sal uitgiet, waar sy beker het vol geword, soos wat die mense rebelleer teen God, word sy toornsbeker vol, en eendag, dan sal die Here sy gesag afdwing. Dis amper, weet al, wie te huis wat hy uitvier. Het ons sulke ryk mense hierso. Wat hy sy uitverhuur. Maar vir hier ander mense sy huise. maar sal dit verstaan. Partykeer, dan kom iemand en hy betaal nie sy huur nie. Né? En nou sy 4 maande agterstallig. Maar nou sukkel jy om daai ou uit sy huis om eienaar sy huis te kry. Hy sê net, hier gaan ek nou bly, maak wat jy wil. Nee, dan sit nou prokureurs, briewe en ek weet nie wat alles nie. Want die is nou eintlik 'n onwettige bewoner. Inwoner, nee, hy is 'n onwettige inwoner. Nou wat gebeur nou? Nou raak die mense mos nou slim. Jy sê, okay, julle kan daar bly, maar as hulle weer sien poep, hulle maak nog haar koffie poep, wie is die krag af? Nee, sny die krag. Nou, ons sal sonder krag klaar, maar kry 'n gasstoof. Julle gaan my nie stop nie. Né? Volgende oomblik, poep, as nou ons die water. Né? Kan ons dit nie doen? Hulle het ook nie vir my gesien. Wat moet ek huis uitvier? Né? Of jy kon die volgende dag gesê, oor die slotte van die huis is verander. Hulle kan nie inkom nie. Maar die beginsel is, jy begin druk toepas, om hulle te forceer, om uit te kom. En dis wat gaan gebeur, in die tyd, van wanneer Christus gaan kom, in die groot verdrukking, om druk toe te pas op die aarde. Né? Want dit is hoe hy die boosheid van die wêreld gaan uitfaseer, en wat gaan klimatiseer in sy tweede koms. Alright? En dit word eintlik pragtig uitgebeeld. Dit is wat die Satan doen. Hy is 'n onwettige besitter. Hy's wettiglik is hy ontroon. Maar hy klou verbeter vas aan dit wat nie meer aan hom behoort nie. Maar Jesus het nog nie sy gesag afgedwing nie. So hy is soos 'n onwettige inwoner. Né? Maar God laat dit toe, maar net vir 'n tyd. Dit word eintlik pragtig uitgebeeld in die verhaal van Dawid. Né? Waar koning Saul het nie gedoen wat God deur Samuel vir hom gesê het. Hy sê jy moet die Amalekiete gaan uitwis nie. Die Amalekiete gaan uitwis nie, né? Vir Agag die koning. En toe hy dit nie doen nie, toe Samuel hom sterk bestraf, en toe hy mos Samuel se kleed gegryp en toe skeer hy mos die kleed, en toe sê Samuel vir hom, so word die koninkryk van jou af weggeskeer. Dit sal aan 'n ander gegee word. En die gees van God het van Saul gelig. So God het Saul nie verder meer gesien as die koning nie. Alhoewel Saul nog vir 'n tyd op die troon as koning gesit het. Maar intussen het Samuel gegaan na die huis van Dawid en Dawid gesalf as koning. Maar ons weet, alhoewel God se gees op Dawid gerus het, moes hy nog vir 'n tyd vlug. Né? Dit was jare eers later voordat Dawid ingeseën was as koning. So Saul was nog op die troon, maar Dawid was die koning. Amen. Is jy met my? Dis wat ons sien. Jesus is die koning, maar die duiwel sit nog hier op die aarde. Aan dit wat aan Christus behoort. Maar eendag sal Jesus alles onderwerp. Ja. En elke knie sal buig, en die koninkryke van die aarde sal die koninkryke van ons God word, né? Openbaring 11:15, en van sy gesalfde, en hy sal as koning heers, vir ewig en altyd. Daar die dag sal kom. En dit is spoedig hier. Ek wil vir julle sê, ek sien hy tsunami. Ek sien die groot verdrukking is op pad. Min dinge wat nog moet gebeur. Maar dis op die punt om te gebeur, en dan sal die vyand finaal uitgeskop word. Uit dit wat aan God behoort. En dan kom die millennium, ek kan nie wag vir die millennium nie. Dan sal ons saam met hom heers en regeer vir ewig, vir 1000 jaar lang. En dan sal hom met die aarde weggedoen word, en God sal 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skep. Ja, amen. Nou broer en suster, so hy is 'n onwettige besetter, maar weet jy wat? Alhoewel hy nog die God van hierdie wêreld is, as jy jou hart vir die Here gee, dan is Jesus op die troon van jou hart. Amen.
God, die Satan is nog op die troon, op die aarde, né? Met sy koninkryke, maar hy is op die troon van my hart, Michael, en omdat hy op die troon van my hart is, kan ek hom in die gees, kan ek hom oorwin. Omdat hy op die troon van my hart is, kan ek sê, Satan, in die naam van Jesus Christus, wat jou uitgeklee het op die kruis van Golgotha, en oor jou getriomfeer, sê ek vir jou in die naam van Jesus, haal jou vuil hande van my besigheid af. Haal jou vuil hande van my liggaam af. Amen. Ons het autoriteit in die geesteswêreld. Daar's twee parallelle koninkryke. Dis die koninkryke van hierdie aarde en die koninkryke van ons God. Daai koninkryk sal spoedig kom. Moenie ophou bid, Here, laat die koninkryk kom. Daai koninkryk gaan kom. Amen. En daai koninkryk het 'n koning. En daai koning gaan sy koninkryk daar hierdie aarde toe bring. Halleluja. Maar ons hoef nie te wag om te smaak hoe dit gaan wees nie, want daai koninkryk is al reeds in my hart. Yes. Want 'n koninkryk het te doen met 'n koning wat heers in daardie koninkryke, en 'n koninkryk sonder onderdaan is ook geen koninkryk nie. Ek is sy onderdaan. Ek is 'n slaaf van Christus. Ek is sy diensknegt. En sy koninkryk is hier in my hart. En daarom het hy gesê, as jy in my glo, met nuwe tale sal jy spreek, slange, skorpioene sal jy opneem, op siekes sal jy die hande lê, want sy koninkryk is in my hart. En hy is 'n goeie koning. Hy's nie 'n slegte koning wat ons misbruik nie. Nee, hy deel sy mag met jou. Hy sê, gaan in hierdie krag van jou. Maak die siekes gesond. Dryf die duiwels uit. Wek die dooies op. Jesus. Sit sy krag in ons. Halleluja. Man, ek is nou so excited. Hoeveel tyd het ek? Nee, gats, vergeet van die horlosie. Voordat ek my weer vermaan. Luister vriende, is die sitplekke, is daar nog so 'n bietjie energie in daai sitplekke? Wil julle gou vir 'n oomblik staan? Is julle alright? Okay. Ek moet nog iets sê en ek gaan dit sê. Broer en suster, hier is die vyand se strategie. Want ons moet nie met sy planne onbekend is nie. Hoe val hy ons aan? Luister, hy het baie smaak planne. Maar ek gaan vir julle sê, hy val jou aan, kyk, die mens is maar siel, gees en liggaam. Nee, hy begin, en dan sal hy eers met jou liggaam begin moeilikheid maak. Nee, maar hy begin met die liggaam. Hy val jou aan in jou liggaam. 'n fisiese aanval. Nee? En siekte is een van die maniere hoe hy jou kan aanval in jou liggaam. Amen. Dink aan Job. Hoe dit was Satan wat hom aangetas het met bose swere. Nee? Gaan lees dit, Job 2 vers 7. Aangeval met bose swere in sy liggaam. Het was nie God wat dit gedoen het, het was Satan. Ja, amen. Jesus self, toe hy op aarde was, het hy van die siektes toegeskryf aan die werk van Satan. Van die vrou wat so klomp geboog was in Lukas 13, vers 11 tot 13. En Jesus het gesê, sy het 'n gees van krankheid. So die Satan kan kom en hy kan jou in jou liggaam aanval, en jy moet dit identifiseer, is dit die Satan in my liggaam, of is hierdie net 'n verkouetjie? Omdat ek ongehoorsaam was aan die natuurwette in die koue sonder 'n hemp gaan rondloop het, of in die see gaan swem het toe dit gereën het. Ek ben, dan is dit jou eie onverantwoordelikheid. Maar daar is siektes wat aan die Satan toegeskryf word, want hy wil jou liggaam aanval. So identifiseer dit. Is dit Satan? Of is dit die natuur? Dis waar hy begin. Okay? Dan kan hy ook jou finansiëel aanval. Nie alle finansiële terugslag is Satan nie, want soms is dit God wat jou toets. Soms is dit God wat vir jou wil wys, is jy op my afhanklik of op die bankbestuurder. En soms is ons vertroue so in die materiële, dat God soms dit ontneem van jou, om jou te toets, of om jou tot die bewustheid te bring, waar lê jou toewyding? Waar lê jou vertroue? Maar, dit is ook so, dat die Satan soms direk betrokke is in jou finansies. Weereens, kyk vir Job. Die Satan vat sy esels, dit vat sy kamele, dit vat sy kleinvee, hy ruïneer vir Job. Want hy niks hoor het nie. Maar dan God, ons sien, omdat Job getrou gebly het, selfs in die moeilike tyd,
het God hom herstel en hom 10voudig terug geslaan. Jy sien, God kan teruggee. Yes. Die vyand kan roof, maar God kan jou 10voudig weer seën, sou hy wil. Maar die belangrike punt is, jy moet onderworpe aan God bly. Amen. Of dit nou goed of sleg gaan, bly aan God onderworpe. Yes. Dit was Job se redding. Amen. Nou, as hy jou nie daar kan pootjie nie, dan gaan hy na jou emosies toe. Yes. Dan wil hy jou emosies aanval. En een van sy gunsteling taktieke, as op jou emosies kom, is vrees. Ken julle vir meneer Vrees? En het julle geweet dat vrees en geloof roei nie in dieselfde bootjie nie? As jy vrees het, kan jy nie roem in jou geloof nie. En as jy geloof het, dan kan jy nie vrees nie. Amen. Goddelike geloof. Hulle is nie in dieselfde bootjie nie. En vrees kom wanneer jy jou oë op die omstandighede sit en van God afhaal. Dis wanneer vrees inkom. Jou oog is nie meer op die Here nie. Jou oog is op jou omstandighede. En wanneer jy dit doen, dan kry vrees 'n houvas op jou hart. Hy beklem jou hart. En hy dreineer jou emosioneel. Weet al gevoel hoe vrees jou kan dreineer? Bekommernis. Moeite. Dit dreineer jou. Jy sien, vrees sien die krag van die probleem. Geloof sien die krag van God. So ons moet 'n keuse maak as kinders van die Here. Gaan ek in vrees lewe of gaan ek in geloof lewe? Yes. Dis die keuse wat ons moet maak. So ons moet vandag kies, gaan ek my oog hou op Jesus Christus, die leidsman en volleinder van my geloof, soos wat Hebreërs 12:2 ons leer, of gaan ek my oog hou op die wêreld en sy omstandighede en my persoonlike uitdagings? Waar is jou oog? En ek wil die vermaan vandag, hou op om jou oog te plaas op die materiële, op die sigbare. Yes. Sit jou oog op hom wat groter is as die sigbare. Wat jy sê, die onsigbare wêreld is baie meer werklik as die sigbare. Dit's 'n baie groter realiteit as die sigbare. Waar is jou oog? As jy dit nie gaan doen nie, hier is die waarskuwing, dan, ek skryf 'n brief vir u vandag, dat die vyand gaan jou oorweldig. Hy gaan soveel probleme en omstandighede in jou lewe loslaat, want hy wil jou oorweldig. Ja. En wanneer jy oorweldig word, dan word jy verward. Jy kan nie meer reguit dink nie. Wie was al so oorweldig en sê, ek weet nie meer wat om te doen nie. Ek weet nie links, regs, op of af nie. Ek weet nie meer wat is my naam nie. Ken julle dit? So verward geword. Want hy wil jou moedeloos hê. En hy wil hê dat vrees jou hart sal beklem. Maar besluit vandag en sê, jou vyand, ek ken vir jou, ek sien jou kom van 'n myl af. En die woord van die Here sê in Petrus 5 vers 7, hy sê, werp jou bekommernis op hom, want hy sorg vir jou. Amen. Doen dit en jy sal lewe. As jy dit nie doen nie, gaan jy oorweldig word. En dan as hy jou nie emosioneel kan onderkry nie, dan gaan hy jou sommer geestelik probeer aanval. En weet jy wat gaan hy vir jou sê? Hy gaan God probeer in 'n slegte lig stel. Hy gaan vir jou sê, o, jy wat sê, Jesus loves me, this I know. Wat 'n liefdevolle God gaan toelaat dat al die goed in jou lewe gebeur. Hey Boeta, jou oë moet oop gaan, God het jou al lankal verlaat. God is nie vir jou nie, hy is teen jou. Wie ken dit? Wie het al begin twyfel in God se karakter as gevolg van alles wat in my lewe gebeur? Wie het al begin twyfel in God se motiewe in my lewe? Dis die vyand, want hy het dit reg gekry om jou emosioneel te oorweldig. En nou begin jy self te twyfel in God se liefde vir jou. Dis hoe hy werk. So sien julle, ons het gelees in Jesaja 59:19 dat when the enemy comes in like a flood, hy gebruik al hierdie taktieke om jou te oorweldig soos 'n stroom wat jou oorweldig. Né?
Maar wanneer dit gebeur, sê die Here, I will come in and raise up a standard before him. Broer en suster, het die Here nie gesê, hy is my banier nie. Onthou julle Eksodus 17:15, toe hulle so die Amalekiete oorwin het, onthou julle daai Aaron en Hur wat Moses se hande so omhoog gehou het. Toe hulle nou die oorwinning kry daar oor die Amalekiete, toe sê Moses, die Here is ons banier. He raised up a standard in front of our enemies. En daai banier is God se waarborg van oorwinning. God se waarborg van beskerming. En iemand moet dit hoor vandag, dat God gaan vir jou die oorwinning gee in die geesteswêreld in jou. Hy sal jou bewaar teen die aanslag van die vyand. He will raise up a standard in front of the enemy. Onthou julle, toe die volk uit Egipte kom, en hulle is tussen die Schelfsee, en tussen die Egiptenare aan die agterkant, en dit is die bergreekse hier langs hulle het nergens om te gaan, behalwe op nie. Maar hulle kan nie vlieg nie, so hulle kan ook nie op nie. En toe gaan Moses, en hy steek sy staf uit. En die Here maak 'n pad waar daar geen pad is. Maar onthou die woorde wat Moses, kan ek nie daai versie vir julle lees? Ons gaan nou land julle. Kyk gou eens Eksodus 14. Hoor dit, miskien is dit vir iemand vanmôre. Miskien voel jy, ek is van alle kante af omsingel. You don't see the way out. Maar kyk wat sê Moses vir die volk in vers 13. Hy sê, maar Moses het aan die volk gesê, wees nie bevrees nie. Staan vas en aanskou die verlossing van die Here, wat hy vandag aan julle sal bewerk. Want soos julle die Egiptenare vandag sien, sal julle hulle nie weer sien tot in ewigheid nie. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Vandag moet iemand hoor, daardie vyand wat jou ondergang soek, as jy jou aan God onderwerp vandag en jou oog op hom hou, sal jy hom nie weer sien soos wat jy hom vandag sien nie. Want die Here rig 'n banier op teen hom in hierdie dag. So moenie onderwerp aan al die aanslae nie. Onderwerp aan God. Onderwerp aan God. En die Here sal jou die oorwinning gee. Broer en suster, ons het alles wat nodig is. Ons het alles wat nodig is om die oorwinning te kry. Die Here het vir ons al die instrumente gegee wat nodig is om hom te oorwin. My liewe vriende, die Here het vir ons sy woord gegee. Wat het Jesus sê, die woord se tweesnydende swaard? Hebreërs 4:12. Wat het Jesus gebruik toe die vyand op hom aanval? In Matteus 4, daar vers 4, vers 7 tot 10, 3 maal sê die Here vir hom, daar staan geskrywe, daar staan geskrywe, daar staan geskrywe. Psalm 119 vers 11. Kyk net gou vinnig, wat sê Psalm 119 vers 11? Daar staan, en ek het u woord in my hart gebere. Dis wat ons moet doen, die woord moet in ons hart gebere word, sodat ons nie teen hom sal sondig nie. Die woord gee ons die krag ook oor daardie versoekings wat wil maak dat jy sondig. As jy leeg is aan die woord, is jy 'n oop teken vir versoeking. Yes. 1 Johannes 2 vers 14, kyk gou wat sê hy daar. Rondom die woord. 1 Johannes 2 vers 14 sê, ek het aan julle geskrywe, vaders, omdat julle hom ken, wat van die begin af is. Ek het aan julle geskrywe, jong manne, omdat julle sterk is, en die woord van God in julle bly, en julle die bose oorwin het. Hoe oorwin ons hom? Maak seker dat die woord van God 'n blywende woord is hier binne. Bind dit om die polse van jou arm. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. So ons het sy woord gekry. Ons het die naam van Jesus. Die krag wat daar is in die naam van Jesus. Het Jesus nie gesê, Markus 16:16 sê dit, in my naam sal julle duiwels uitdryf. In my naam.
kom in die krag in die naam van Jesus. En toe die disippels doen wat Jesus sê, gaan in my naam, wat was die resultaat? Lukas 10:17 sê wat was die resultaat? Dit staan geskrywe, en die 70 het met blydskap teruggekom en gesê, Here, ook die duiwels onderwerp aan ons in u naam. Ja. Die naam van Jesus Amen. is die naam bo elke naam. Ons moet daai naam meer gebruik. Hierdie dinge wat hulle die naam van Jesus probeer wegredeneer. Ek wil vir u sê, ek het persoonlik gesien die krag in die naam van Jesus. En jy gaan my nie stil maak nie. Ek sal sê Jesus. Amen. En ek sal die duiwel aanvat in die naam van Jesus. En die Here het my nog altyd gehoor. Hy het my nog altyd gehoor. Want dit gaan nie soseer oor die lippetaal as wat dit gaan oor die bedoelinge van die hart nie. God het vir Israel nog gesê, ek is sat van julle offers. Ek is sat van julle uiterlike vertoon van braakie, smaakie, roerie aan nie en vlangvaste, al die goed. Dis mooi dinge, maar dit help dat jy doen die goed, maar jou hart is ver van die Here af nie. Dis die motief van jou hart. Die Here ken my hart. Yes. En wanneer ek kom met 'n opregte hart en ek sê, jou Satan in die naam van Jesus Christus, die naam bo elke naam, wyk uit hierdie huis uit, wyk uit my lewe uit, wyk uit hierdie omstandighede uit, wyk uit hierdie besigheid uit, in Jesus naam, dan moet hy onderwerp. Hy moet onderwerp. Want daar's krag in die naam van Jesus. Amen. Ek wil vir u sê, wanneer ek sê Jesus, tot die engele in die hemel staan op aandag. Want daar's krag in die naam van Jesus. Wanneer ek sê Jesus, dan bewe die demone, want hulle ken hom. Hulle weet wat er krag daar is in sy naam. Amen. Daar is krag. Ag, miskien van die Betty kan ons nie net sê Jesus nie. Miskien moet ons net sy naam bely vanmôre. Amen. Jesus oor my besigheid, Jesus oor my huis, Jesus oor my finansies, Jesus oor my liggaam, Jesus oor my toekoms, Jesus oor my kinders, oor my man, my vrou. Jesus. Hy het ons sy naam gegee. Die laaste woorde wat Paulus gespreek het, toe hy praat oor die volle wapenrusting van God. Toe sê hy daar in Efesiërs 6 vers 18, en hiermee mag ek klaar. Ons het die woord, ons het die naam van Jesus, in Efesiërs 6 vers 18 sê, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Gebed. Nadat jy die volle wapenrusting aangetrek het, staan vas in gebed. Amen. Terwyl jy jou onderwerp aan God. Jakobus 4:7, onderwerp jou aan God, weerstaan die vyand, en hy sal van jou wegvlug. Jesus. Moenie opgee. Ja, amen. Daar was 'n man, hy het 'n pragtige, groot veld gehad, soos 'n jagtersveld, waar sy huis gestaan het. En hy het so 'n klein brakkie gehad. Net soos hierdie foksterriertjies. Maar die brakkie is braaf. En het werklik gebeur. En toe eendag, toe staan die man en hy wil gaan duiwe skiet en ek weet nie wat alles nie. Staan hy aan met sy geweer, die hondjie is daar in die woud in. Die volgende oomblik toe hoor hy hierdie hondjie begin chunk, maar hierdie ou foksterriertjie kom daar soos 'n foksie uitgejaag met 'n groot maanhaar leeu agter hom aan. Verbeel jou hierdie groot leeu met hierdie hondjie wat hardloop vir sy lewe. Maar die eienaar van die hondjie staan dan met sy geweer en hy skiet een skoot in die rigting, nie om die leeu raak te skiet, net in die rigting, sodat die leeu dit hoor. En toe die leeu daai skoot hoor, toe steek hy vas in sy 4 spore en hy draai net so om en hy hardloop terug
in die veld in. Maar weet jy wat so snaaks? Toe ek toe die leeu omdraai, toe draai die hondjie ook om. Toe jaag hy die leeu in die veld in. Ek wil dit maak en sien het. Hier is die hondjie agterna. Ek sien kaas daar vir my. Broer en suster, God is ons eienaar. Sonder hom sal ons verslind word. Maar by God is die koning van die heelal. Amen. En wanneer hy 'n banier oprig, en ek het so my hart ervaar dat God is besig om 'n banier op te rig vir van u wat oorweldig voel. En wanneer sy skote klap, dan sal die vyand op die vlug slaan. My sister, I don't know what you're going through, but maybe the Lord is appearing in your situation today. Amen. And he raises up a standard Jesus. against the onslaughts of the enemy Yes. who desires to devour you. He's got one mission, and that is to destroy and to kill and to Thank you, Lord. slaughter. Thank you, Lord. But Jesus, the one who came to bring life, and that in abundance, Yes. is raising up a standard against the onslaught of the enemy. Hallelujah. Be courageous, stand firm on the promises of the Lord, Yeah. and He is the God of the breakthrough. Amen. And He will come through for you. Don't be discouraged, and don't be dismayed. The Lord is for you. Who can be against you? Amen. You will be like that little dog. In the eyes of the world, you seem so small. Glory. But in the eyes of the Lord, you are more than a conqueror. Be strong. Be courageous. Hoe lyk dit my susters van Broadlands? Die uitdagings is baie. Die kaste is op 'n gereelde basis leeg. Maar dank die Here, want hy vat 5 brode en 2 visse Amen. en voed 'n skare van 5000. Amen. Amen. Die skote klap daar by julle. Sterfgevalle. Gangstergeweld. Maar nie een skoot sal julle tref buite die wil van die Here. Prys U. Want hy het 'n grenslyn rondom julle Jesus. daar gestel. Halleluja. Julle is veilig in sy hande. Dank U, Here. Daar is van ons wat dalk groot planne het vir die toekoms en jy voel baie keer oorweldig en sê die planne is te groot vir my. Jesus. Maak net seker God is in daai plan. Amen. Want as dit God se plan is, sal sy seën daarop rus. Amen. As dit jou plan is, het jy moeilikheid. Amen. Dis omdat ons so baie planne maak, want ons heeltyd na die Here toe gaan sê, seën my planne, seën my planne. Jesus. Maar as jy by God die plan kry, dan is jou plan mos klaar gesien. Amen. Dit is so nie. As God in jou plan is, sal dit sukses. Glory to my Of wat Lord, sê? Here. Die groot planne. Jesus. God is vir ons. Dat ons moet die dies uitkry. Ons moet die dies uitkry. God is aan ons kant. Amen. Maar hy skoene aantrek. Hy veter styf trek. Ja. Gordel styf trek, want ons broekie afval nie. Hè? En dan moet ons hardloop. Julle man, ek is nou so lus om te evangeliseer. Wat sê julle, gaan ons vanmiddag mekaar daar by die strand kry? Dan gaan ons vir mense vertel van wie ons God is. Want die vyand het baie slagoffers daar buite. Maar ons wil aan slagoffers gaan en sê, daar's hoop, dis nog nie te laat nie. Daar's hoop, want my God is groter as die God van hierdie wêreld. Elmarie het op die regte tyd hier aangekom. Want jy het ook maar baie challenges. Nee, ons sit baie keer die glimlagte op as ons hier uitstap, dan is die trane maar vlak. Maar die Here ken jou hart en hy weet van jou uitdagings. En hy is op die regte tyd hier, want ons gaan mekaar omarm. Amen. Ons gaan mekaar sterk hou. En luister, hey. Julle eet lekker op 'n Sondag hier, elke Sondag. Dink julle nie ek raak ook soms honger nie? Hè? Julle kry oproepies baie. Né? Dis lekker as ek ook 'n oproepie kry so nou en dan. Hè? Hoe klink dit? Hè? So 'n bemoedigende versie. Né? Ek gaan nie vir by omkry nie. Ek is nie afhanklik van mense nie, maar ons is daar om mekaar te versterk. Die gemeente is daar vir die opbou. Ons moet mekaar opbou in die allerheiligste geloof. Ons gaan ons dit doen. Nou, veral moenie bekommerd raak oor wat julle sê nie. Ons is bewus van die goed. Ons sê vir mekaar wat gebeur, maar moenie dat dit jou angstig maak nie. Hou jou oog
Amen. Hoe van die staan saam, gaan jy ook jou oog op Jesus hou? Maar wat van jou vrou, gaan sy ook? Kom, ons gaan ons oog op Jesus hou. Vat bietjie daar jou vrou staan, as jy nie 'n vrou het of 'n man het, jy gaan soek iemand. Kry iemand saam te sê, ek staan saam met jou my broer, ek staan saam met jou my suster. Ons gaan nie dat die vyand ons onderkry nie. Ons weet wie ons is in Christus Jesus. Halleluja. Ons verklaar vanmôre ons krag in die Here. Ons gaan nie agteruitwyk nie. Ons is bestormers. Ons is soos perde in oorlog. Het jy al 'n perdeoorlog gesien om binne se gevaarlik? Kyk, as jy op 'n perd is en ek is nie op 'n perd nie. Dan hardloop ek. Ons is perde in oorlog. Krygsmanne! Staan nou in hierdie krag van Here. Mickey, you are not alone. You are not alone. We've got family. We are one in the bond of love. We have joined our spirits to the Spirit of God. We are one in the bond of love. Ons gaan nie terugwyk nie. Vader, in Jesus naam, U sien hierdie manne en vroue, seuns en dogters. En Here, ek dank U dat U krag in hulle lewe uitgegiet het. Dat hulle vanmôre staan, nie in die krag van 'n mens nie, maar die krag van Hom wat die mens geskape het. En dat U Gees vir ons lewens uitgestort het. En dat die krag van God in Christus Jesus in ons lewens heers. Ek dank U vir die vuur van God, wat hierdie ou sterflike liggaam lewend gemaak het. En ek dank U dat ons kan uitgaan in hierdie krag. En ek bid die krag op een en elkeen wat vanmôre hier staan. Ek bid dat jy op dit sal val met die Heilige Gees en met krag. Dat hulle vanmôre sal uitgaan met vuur in hulle harte. En dat hulle vanmôre sal uitgaan en sal sê, ek sal nie terugdeins nie. Ek sal vooruit hardloop. Ek is 'n oorwinnaar. Ek hardloop hierdie wedloop met volharding. Laat die vyand kom met sy aanslag. Laat hy kom met sy vloek. Die Here het vanmôre vir ons beloof dat hy rig 'n standaard op, hy rig 'n banier op. Die Here staan hom teë vanmôre en hy sal nie oorwin in my lewe nie, in Jesus naam. En Here, dankie vir 'n familie. Ek het vanmôre gehoor hoe mense getuig. Dank die Here dat hy ons in hierdie ou gemeentetjie geplaas het om by mekaar te kan staan, mekaar te kan vertroos, te kan stig en te kan bemoedig. En ek bid vanmôre dat hierdie gemeente nog hegter na mekaar toe sal gebeur en dat ons soos lewende stene ingebou sal wees in die gebou van die Here, met U as ons hoof, halleluja, met U as ons voorganger, met U as ons leidsman, ons volg U, terwyl ons by mekaar inpak en inboesem, en sodat ons soos een man sal uitbeweeg, in oorwinning, in hierdie oorlog, en ek eer U daarvoor vanmôre, in Jesus kosbare heilige naam. Amen.